Jesus het opgestaan. Leef hy in jou lewe? Nommer 6. Party van ons hou daarvan om in groepe te werk, maar ander haat hierdie groepwerk en hulle wil eerder op hulle eie wees. Natuurlik hang dit met jou persoonlikheid saam, maar of ons dit nou wil erken of nie, ons het ander mense nodig en hulle vir ons. Dit is veral waar jy ernstig is om Jesus te volg. 'n disipel van die opgestane Jesus te wees dat jy ander mense dat ons mekaar nodig het. Daar is net te veel teenstand vir 'n persoon wat dit alleen wil doen. Die Christelike lewe is beslis 'n groepprojek. Daarom is die Christelike lewe nie net om Jesus te volg nie, maar ook om ander te help. Dis net so deel van Christen wees om ander by te staan as homself een te wees en natuurlik ook toetelaat dat ander jou help om 'n toegewyde kind van die Here te wees. Die woord mekaar is een van die woorde wat die meeste in die Nuwe Testament voorkom. Dit is waarvan Hebreërs 10 vers 24 en 25 dan ook praat. Laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente afwegbly soos party se gewoonte is nie maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit natuurlik des te meer soos wat die oordeelsdag van Jesus Christus nader kom. Ons moet geduldig maniere soek en op die uitkyk wees om mekaar opgewonde te maak oor disippelskap. Nie te kla oor die kruis wat ek dra nie. Daar moet veral ook loyaliteit wees tussen medegelowiges mense wat aan dieselfde kerk en geloof behoort. Ai, of beskinder ons mekaar selfs al is ons deel van dieselfde gemeente. Ons moet mekaar op verskeie maniere ook help. Ons moet gereeld met ander mense bymekaar kom in Bybelstudies en ons moet uitsien daarna om Sondag saam bymekaar te wees. Lat ons mekaar se hande vat en mekaar help. Dit is swaar genoeg partykeer om Jesus Christus te volg. Maar as ons saam is, is ons beter. Het jy jou kristenskap al so gesien? Of gaan kristenskap vir jou oor alleen Bybel lees op jou eie die Here se wil doen en met hom praat? Kom ons doen vandag die mekaar ding. Kom ons laat mense toe om ons te help. Kyk wat kan jy doen om iemand anders by te staan en te dra? Jy kan vandag begin om in jou stilte tyd vir broers en susters te bid. Wees loyaal. Moenie skinder van ander omdat hulle jou iewers seer gemaak het nie. Soek ander Christene op. Beplan om Sondag kerk toe te gaan en so te wys ek is deel van die groep. Ons is saam. Wees op die uitkyk vir iemand om te help maar soek ook betroubares vandag wat jy kan vra om jou te help. Dalk is daar vandag net iemand wat jou motivering nodig het of dalk het jy vandag motivering nodig. Here Jesus vergewe my dat ek dink ek kan op my eie vir U volg. Laat my vandag op die uitkyk wees vir die mekaar van Christenskap. Amen.